5 redes om individuele coaching met my te doen. Accountability. Verantwoordelikheid. Soms het jy nodig om aanspreeklik te wees en daarmee help ek jou met die bordfoto's en ons kyk dat jy dinge reg doen. Tweede rede. Vra. Elke dag kan jy vra vir my vra op WhatsApp. Jy het 30 dae toegang tot my op WhatsApp voice notes en teks 24/7. My foon is altyd op silent. En jy kan weer 'n opvolgsessie ook doen na 30 dae. Derde rede om individuele coaching met my te doen is jy is uniek. Het 'n unieke situasie. Daar's nie 'n cookie cutter approach van carnivore of ketovore nie. As dit so eenvoudig was, was almal suksesvol. En ons sien, mense is nie suksesvol nie. Hulle gee moed op. Bring my by die volgende punt. Hoekom jy coaching met my moet oorweeg, is sodat jy moed hou. Meeste mense val uit na 'n ruk as hulle hulle eerste frustrasie beleef. Hulle raak mismoedig oor dat hulle nie sukses kry of hulle kry dalk 'n frustrasie. Dis 'n goeie rede om coaching met my te oorweeg. Want ek gaan vir jou perspektief gee in jou spesifieke situasie. Die vyfde rede is om sekerheid te hê dat wat jy doen reg is. Baie mense doen carnivore vir 24 maande elke maand verkeerd. En hulle het dan 24 keer dit verkeerd gedoen. Die sesde rede is baie mense begin elke keer oor. Hulle begin carnivore, hou 'n rukkie vol, dan raak hulle frustreerd en hulle gaan af en dan begin hulle weer carnivore doen. Konstantheid is die sesde rede hoekom jy coaching met my kan oorweeg. My nommer is in die bio. Coach al vir 6 jaar op die carnivore dieet. Het is beter om saam met iemand die pad te stap. En ons het ook die bootcamps, mindset bootcamps. 55% van ons bootcamps gaan oor mindset. Mindset is baie belangrik. Al is jy positief, deel dan jou positiwiteit op daai mindset bootcamps. Maar jy kry ook bemoediging daar. En ons praat ook oor die moeilike goed. Die sewende rede hoekom jy coaching met my kan oorweeg, is omdat ons Afrikaans praat op hierdie bootcamps. Daar is soveel dinge wat in Engels aangebied word. Jy kan Engels daar praat, maar 97%, 98%, 99% van ons coaching vriende is Afrikaans. En die ander 2 of 3% wat Engels sprekend is, verstaan Afrikaans. My nommer is in die bio, WhatsApp my.